Gesondheid. Op my notas was geld eerste. Ek dink jou raamwerk het dalk geld tweede daar, maar gesondheid. Is jou gesondheid? Almal van ons het 'n minder of 'n meerdere mate van gesondheid. En 1 Korintiërs 6 vers 19 raas Paulus met die gemeente in Korinthe, want hulle lewe absoluut losbandig. Hulle is jonger oor is, ons kan dit nie sê nie, maar dis vrot. Gaan lees die hele 1 Korintiërs. Nou raas hy met hulle, besef julle nie dat julle liggaam 'n tempel van die Here is nie. Julle het die Heilige Gees wat in julle woon van God ontvang. Julle behoort nie meer aan julleself nie. Aan wie behoort ons? Aan die Here. Ons behoort nou aan die Here Jesus. Ons behoort nou aan die Here Jesus. Sê nie vir jou langs en jy behoort nie meer aan jouself nie. Jy behoort nie meer aan jouself. OK? Ek het iewers gehoor gesê, hoor die ry die kar asof dit 'n eiwesrentel is, nê? Party mense lewe hulle lewe asof hulle lewe 'n eiwesrentel is. Hoorie, as ek weet ek doen iets vir die Here, dan doen ek dit. Behoorlik, en ek doen my beste, net so, as ek weet hierdie liggaam behoort aan die Here en is 'n geskenk, dan mors ek dit nie op nie. Ek mors dit nie op nie, ek pas dit op, ek kyk mooi daarna, en daarom, weet, dalk moet jy 'n bietjie meer wortels eet. Is goed vir jou oë, het jy al ooit 'n haas met brille gesien? Dokter Rudy, waar is jy? Okay, so ek en jy moet gesond leef. Nou, kom ek gee dit gelyk. Nie almal wat siek is, is siek as gevolg van hulle eie te doen nie. As gevolg van die sondeval, is hierdie liggaam breekbaar. Maar baie mense is siek as gevolg van hulle eie te doen. Dokter Tertius, is dit so? Baie mense het hoë cholesterol as gevolg van hulle eetgewoontes. Party mense het suiker as gevolg van. En ek moet verantwoordelikheid aanvaar. Nou, vir party mense is die skade klaar gedoen en jy moet reaktief wees daar. En die idee is nie om veroordelend te wees nie. Die idee is om te sê, hoor die ouens, ons moet die beste maak. Ons moet die beste maak van hierdie liggaam wat ek het en ek kan nie onverantwoordelik optree nie. Paulus sê vir die gemeente in Korinthe, jy is 'n tempel van die Heilige Gees. Jou liggaam is 'n tempel van die Heilige Gees. Jou liggaam? Sê gou saam, liggaam? Jou liggaam is 'n tempel van die Heilige Gees. Nie jou gees of jou siel nie, jou liggaam, hierdie dop. En daarom moet ek dit oppas sodat ek die beste myle daaruit kan kry vir die Here. As ek het gaan opmors, en ek is hier op 55, en het lyk of ek my hele lewe singplaat gery het met hom, dan weet, hoe bring dit hier in hier? En daarom, ouens, is die uitdaging, en dis nou nie my plek regtig om te praat nie, ek moet ook 'n bietjie meer oefening inkry, van my enigste oefening is op 'n sonoggend hierso. Ek probeer 10,000 tree 'n dag doen, en julle kan dit nie glo nie, as ek klaar gepreek is, dan staan ek hier op 9,000 tree. My ding brr brr ja my arm sê, hoor jou hartklop is nou hoog hoor, nou moet jy stadig gaan. Maar dit gesê, die punt is net, ek en jy moet verantwoordelikheid aanvaar. Ek en jy moet verantwoordelikheid aanvaar vir ons liggaam en vir ons gesondheid. Ons kan dit nie net los nie. Dis 'n uitputbare rouproduk en hierdie is 'n belangrike ene, want ons het net soveel tyd en dis gewoonlik die area waar dit gaan. Min mense gaan klim in die bed en slaap en word wakker in die hemel. Min mense kom dit oor, hoor. Meeste van ons het 'n pad tot daar om te stap en ek en jy moet seker maak ons pas ons liggame op. Nou, ek hoor hierdie ding dat mense sê, as jou lyntjie getrek is, is jou lyntjie getrek. Het julle al dit gehoor? OK, so, dis die stelling. Hoor jy, as jou lyntjie getrek is, jou lyntjie getrek, jy kan niks daan doen nie. En daarom, kom ons eet, drink en wees vrolik. Nee, ek hou nie, ek onderskryf nie die gedagte dat jou lyntjie is getrek. Weet julle hoekom? Net een vers, want ons baie ander verse ook, maar net een vers wat my net 'n bietjie laat terugstaan. Preek 7 vers 17 sê, moenie aanhou verkeerd doen nie. Of watter area van jou lewe ook al, moenie aanhou verkeerd doen nie. Moenie dwaas wees nie, waarom voor jou tyd doodgaan? OK, as jy kind van die Here is en jy gaan voor jou tyd dood, wonderlik, jy's by die Here. Maar die Here kan jou nie meer hier gebruik as jy daar is nie. Maak dit sin? Daarom is ek en jy verantwoordelik om hierdie liggaam op te pas sodat ek maksimum tyd uit my liggaam kan kry om vir die Here te werk. OK. Weer eens, aan wie behoort my liggaam? Aan die Here. En daarom, daai woord Christus-sentriese lewe moet ook wys in my gesondheid. Ek moet gesond lewe. Ek moet. En vir party van ons moet vandag begin. Weet julle die beste dieet begin altyd? Môre.